Hallo IB kollegas, Sentjie, so ek wil net vir julle wys hoe lyk ons graad 9 boek nou. Oeh, is vroeë oggendure hier, as julle my nie glo nie. Kyk daar, daar lê 'n lyfie, dis Mila. Ongelukkig is my kantoor in haar kamer. Ek weet nie hoe sy dit gaan hanteer wanneer sy nou 'n tiener is nie, maar ons sal maar daai probleem later oplos, maar anyway, ja, so ek is opgewonde. Ons het heel wat terugvoer gekry oor die boek. Meestal positief. Baie dankie vir die insette. Ek wil net vir julle vinnig wys hoe lyk die boek nou en wat die uitgangspunt is. So ons het hierdie idee gehad dat ons die leerders wil, wat is die woord, scaffold, nê, na graad 12 toe, gebaseer op hoe die IB dinge vra, wat hulle tendense is, presies watter woordeskat hulle gebruik, watter temas hulle gebruik. So ons het gaan kyk na die laaste 10 jaar se temas en ons het 'n weerspieëling gemaak van vraestel 1 en hoe hulle dit vra. So ons het begin met 'n klomp leesbegrippe. Soos wat jy sal sien in vraag 1 van enige IB matriek vraestel. En ek weet, ja, ek verstaan party mense wil 'n kwartaal vir term by term boek hê. Ja, hierdie boek is nie so nie. Ek kan nie so werk nie. Dit plaas druk op my. Ek kan nie ingeboks word nie. Ek wil deur 'n boek gaan, my eie kwartaal beplan en in elk geval party skole, party van julle het net 3 kwartale. Dit is verskriklik lank. So jy kan self jou ding beplan, jou jaar beplan. So jy kan sien hier is temas, twee tekste oor elke tema en is afgeskaal spesifiek van graad 12 af na graad 9 toe. Dan het ons die visuele begrippe, die verskeie visuele begrippe. Dan het ons die taalstrukture wat nou bestaan uit sinstrukture en natuurlik die woordstrukture, al die reëls is daar, talle oefeninge en dan het ons ook die kommunikasie, poesie en dan die luisteroefeninge. So dis heelwat, so dit dra jou gemiddelde kind gemaklik deur die jaar. Ons gaan 'n website hê, baie eenvoudige website met, daar gaan 'n QR code wees. Jy gaan na die website toe gaan en jy gaan ekstra oefeninge kry. Of jy kan net die Afrikaans met Simpel app gebruik. Daar is talle dinge wat jy kan doen met die app. As jy nog nie die app gesien het nie, kontak my daaroor. Dis R99 'n maand en daar's eindelose dinge wat jy kan doen met die app. So as jy ekstra oefeninge nodig het vir jou sterk klas, gebruik die app. As jy nog oefeninge nodig het vir jou swakkes, gebruik dit. As jy iets nodig het vir ekstra lesse, gebruik die app. Die app kan alles doen. Ek het soveel terugvoer al gekry. Die app groei die hele tyd. Die ding is nou massief. Oor 'n jaar se tyd gaan ons werkslading met hierdie tipe van ding drasties gesny word. Ekskuus, ek klink baie moeg. Ek is nie moeg nie, ek is soos fired up and excited. Ek praat bietjie stadig. So, hier's baie woordeskat, luister. Ek gaan net so vinnig deur die boek gaan, net om julle 'n idee te gee hoe hy lyk. Hy is baie meer kleurvol. Ja, daar was issuetjies gewees wat van julle opgetel het en baie dankie daarvoor. Konseptuele goedjies, hier en daar 'n woordjie vir ding wat deurgeslyp het. Veral in die memo, ekskuus. Daai ding het ek so, ja, ek wil nie verskonings maak nie, want daar mag nie foute wees in 'n boek nie en ek verstaan dit. Ons het nou 'n proefleser gevind wat ons gaan help met die proeflees van goedjies en die kleinste spasiefout gaan raak sien. Ja, so vrou wat hier, of nee, vrou nie, soos 'n mevrou wat hier in die Middellande in my dorpie bly, hier in Howick. Ek sien die Middellande, ek sien die mis. Natalse Middellande. Ons vries op die oomblik. Ek dink dit is 2 of 3 grade buite. Dit sneeu. Dit sneeu net hier bo. Ja, soos yskoud. Maar ja, alles is meer kleurvol. Alicia gaan dit vir ons proeflees, so daar gaan nou, as daar nou 'n fout is, then I don't know. Ek is jammer. Die goed gebeur. Ons probeer regtig ons bes. Ek probeer regtig my bes om die beste te doen. Corneille is amazing. Sy is super skerp en sy hou my op my tone en ja, my gewrigte is al blou geslaan. So moenie stres oor my dissipline en my commitment nie. Ek is totaal toegewy aan die projek. En ek weet hoe moeilik skool gee is, so ons het regtig iets probeer maak wat sal help en wat net maklik is. Die memo e-mail ons vir jou. Soos ek sê, daar gaan 'n QR code wees waar jy ekstra oefeninge kan kry. Die visuele tekste is lekker. Dis mooi. Dit gee jou kids al die vaardighede wat hulle nodig het om daai vraestel 1 te kan beantwoord en ook sommige van die vaardighede van vraestel 2. So ons boeke is van graad 8 tot 12. Graad 11 en 12 is moeilik, want dis eintlik julle skuld, want julle wil 'n verskeidenheid daar dit is so moeilik om, ek dink nie mens kan almal gelukkig hou met 'n graad 11 boek nie, want die verskeidenheid dinge wat onderwysers wil hê in 'n graad 11 boek is baie moeilik. Ek dink ons sal dalk volgende jaar aanvat. Maar ja, dankie vir die ondersteuning. Dankie vir julle wat die app gekoop het. Ek kry ongelooflike terugvoer oor die app. Ek is baie opgewonde daaroor. Verskeie van julle het al volledige vraestelle opgestel. Taalnotas, gedigte notas. Jy weet, mens wil nie altyd commit en 'n massiewe werksgids koop en dan sit jy met die ding nie, die goed stuur. Jy wil baie keer net kleiner goedjies doen. Jy wil dit nie en jy wil wat is die woord nou, autonomy hê. Jy wil beheer hê oor wat jy doen in jou klas en wat pas by jou klas. So oef, voel of ek baie praat. Maar ja, al die so hier is jy kan sien is netjies, dis kleurvol. Ek gaan net so afskiet. Daar's niks uitgelaat nie. Okay, so jy dek alles wat die IEB moontlik kan vra en Corneille het my gehelp om die taalreëls en alles op te stel volgens IEB regulasies en om onnodige dinge uit te sny. Jy wil nie tyd mors op, ons is so uitgestres, die kinders is uitgestres, hulle is besig, hulle wil nie onnodige dinge leer nie. Like, why? Why would you want to do that? So, doen net wat nodig is. Ons het veranderinge gemaak deur die jaar, verbeteringe aangebring. So dis 'n beter teks overall as verlede jaar. Verlede jaar was version 1, hierdie is version 2. Ek voel baie trots hierop. Ek het regtig selfvertroue hierin. Ons het lekker gedigte ingesit. En ek dink die kinders het dit geniet. Die enigste skole wat dit daarmee gesukkel het, was die wat 'n kwartaal vir kwartaal breakdown wil hê. This is then not the book for you. Dit gaan nie so werk nie. Jy moet deur die boek kan gaan en dan net jou eie kwartale beplan. En ek weet dit raak kom, kyk hierdie ding. Kyk hierdie aap. So yes, dit is my storie. So bel my gerus of WhatsApp, stuur my WhatsApp boodskap. Ek doen baie cricket afrigting. So as ek nie dadelik by jou boodskap uitkom nie, ek hoop nie Mila word nou wakker nie. Ekskuus. Milakie. Papa raas hierso. Kontak my of kontak vir Corneille, stuur net vir ons 'n boodskapie en dan kan ons al jou vrae vir jou beantwoord. En ja, ons pryse is goed. Ons drukwerk is maar duur en nou met die vir een of ander rede as gevolg van die oorlog in Rusland is Die prys van papier duurder. Ek verstaan nie hoe dit werk nie, maar anyway. All good, vasbyt. Ek glo 2027 gaan 'n jaar wees waar ons moed gaan vang en beter gaan voel en ons gaan meer hulpbronne hê wat ons help. Bespreek asseblief hierdie met jou skool. Kontak my en dan gesels ons en dan kyk ons of dit kan werk vir jou skool vir 2027. Okay. Signing out. Gaan moontlik nou in die bed klim.